Vandag is dit so maklik om 'n foto te edit, die app af te laai om iets uit te krop. Maar in die verlede was dit nie so maklik nie. So die tema vanoggend is edit jou foto. Ek moet sê daar is twee fotos in die bediening wat vir my uitstaan. Waar iemand gekom het en waar ek gewoonlik voordat ek begin bedien, kniel. Dat die een was waar iemand 'n arend basies oor daardie foto gesit het. En dit het vir my soveel beteken. Sy hoef dit nie te gedoen het nie, maar tog het sy dit gedoen. So kom God ook en hy los nie net ons lewe waar dit is nie. Ons gaan baie keer in tye van donkerte in, soos wat dit in die verlede was, waar 'n film ontwikkel was. En in daardie diepe geheimenis van God in die verborgenheid, as ons met hom gaan praat, ook in 'n verborgenheid waar ander mense nie sien nie in ons binnekamer, dan kom hy en hy sal ons in die openbaar vergelde, want hy weet wat in ons lewe aangaan. So kon God ons maar ook net oorgelaat het aan ons eie storie. Maar sy storie was, God het ons so lief gehad, dat hy sy eie enigste seun gegee het, sodat my foto kan verander en ek nie maar net alleen aan my eie lot oorgelaat is nie. In die ou dae was dit 'n proses dat hierdie film in die donkerkamer ontwikkel was. Daar kon nie aan dit geëdit word nie. Jy het gelyk soos wat jy in die donkerkamer ontwikkel het. Daarom kan ons so dankbaar wees vir liefde wat ons kom vrymaak het van die wet. Die laaste sê, liefde wat altyd sal wen. Jy kan vandag jou rooi gehuilde oë gaan reg edit met Jesus se bloed. Deur te sê, Here, ek vergewe en ek spreek vry. Laat toe dat die Heilige Gees jou vertroos. Jy kan daardie stikkende harde hart van jou reg edit, dat Jesus se bloed jou sag maak en die hart van klip uit jou uithaal en jou hart van vlees gee. Wat wil jy in jou lewe edit? Besef, die Here kan jou vanoggend daarmee help. Sy bloed het die krag daarvoor om jou van 'n gewone mens na 'n arend te maak, om jou vanaf 'n leeu welpie tot 'n leeu te maak. Communion tyd is tyd om te edit. Hy sê in 1 Johannes 1 vers 7, as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Hy het ons verlos uit die mag van die duisternis, het hy ons oorgebring in die wonderbaarlike lig van hom, die koninkryk van sy seun se liefde. Wat het jy nodig vanoggend om te edit in jou lewe? Wat is oor jou gesê? Wat wys op jou as beeld as jy in die spieël kyk? Gaan en gaan verander dit deur die bloed van Jesus. Gaan en word genees van binnekant af, dat jou hele liggaam ook genesing ontvang deur Jesus se wonde. Moenie net bly soos wat jy is nie. Jy het vandag Jesus Christus, die een wie liefde is, wat jou editor kan wees om jou lewe te verander. Jy het die Heilige Gees in jou, wat jou woorde, jou gedagtes, jou dade kan help edit. Jy het Vader God se liefde wat volmaak is binne in jou, om jou lewe te edit, sodat jy nie langer hoef te vrees nie, maar dat jy kan weet, jy sal wees wat Jesus voor jou gesterf het.